Volgende les. Hallo kinders. Aangezien ons nou bij week 2 is, gaan ons bykie kyk na week 1 se huiswerk eers. So, activiteit 1 is een memorandum. Vraag 1, ek het ons gevraag. Identificeer elke voorwerp en sê waarvoor dit gebruik word. Nou, ons het nou heel eerst het ek gesê, goud word gebruik vir juwele. Plastiek word gebruik vir bottels en vir vele ander goedjies meer. Tin is een mengsel van meer as een metaal en word gebruik vir blikkies kos. Uistererts is die rauw materiaal van uister en moet eers gemyn word en dan gesmelt of gesmet word in een vorm of gebruik te word. Gietuister is een mengsel van metale en nie metale nie en kan gebruik word vir kos voorberei. Klei kan gebruik word om een pot te vorm, wat jy kan gebruik vir potte. Gras en riet kan geweef word in enige vorm. Nou, by vraag 2 sê hulle vir jou, maak een lys van al die materiale waarvan die voorwerpe in die prent gemaakt is. Nou, ek het nou nie elkeen uit spesifiek uitgesit nie, maar ek het vir my net gesê. So, die goudstawe word van goud gemaakt, die bottels word van plastiek gemaakt, die tin word van metaal en uistererts gemaakt, dan het jy sekere gedeeltes wat metaal is, dan is daar gietuister, daar is klei betrokke, daar is gras en riet betrokke, so ja, dit is maar die materiaal wat jy kry by vraag 2. By vraag 3, sê hulle vir jou, wat ander materiaal kan gebruik word om een melkhouer te vorm? Nou, en dan ook, wat sy eigenskap moet een melkhouer hee? Hy moet kan waterdig wees, so ons kan nie een rietmandjie gebruik vir dit nie, alright, hy moet kan die melk beskerm, teen dit wat buitenkant is, so, kom ons kyk gebiek, ek het nou hier gesê, een melkhouer is al saaklik gemaakt van plastiek, maar onthou nou, technologie is al so gevorder, deesda kry karton melkhouers, maar gaan doen jyself een gunsie, gaan snij die karton melkhouer oop, nou gaan jy sien in die binnenkant, is daar soos een silver laagie, dis een folie laagie, wat beskerm dat die licht nie aan kan kom nie, want die licht het een groot factor op die sier maak van die melk. Ok, so deesda kan hulle karton gebruik met silver laag in die binnenkant. Nou vraag 4 vir hulle vir jou, hoekom word klei gebruik om een van die potte te maak? Nou mense, denk een beetje mooi, hoekom word het gemaakt? Want dit is natuurlijk beskikbaar. Dit is nie iets wat jy moet gaan koop in die winkel en aangekies nie. Dit is natuurlijk beskikbaar. So ek kan daar na die rivier toe gaan en ek kan vir my lekker klei. Hulle praat van turf, die cricketspelers gaan weet, dit is daar waarop jy gaan speel. As jy daar goedkies begin meng en jy maak grasies by mekaar en jy sit dit in die son, dan vorm dit nou fysies nou een pot wat jy kan gemaakt nie, of een bakkie waaruit jy kan eet. Ok, deesda is dit net soveel gevorderd, hulle koop het, en dan sit hulle die oond, en vandaar of kry hulle dan hulle mengselkie wat hulle wil heen. Dan vraag 5, hoekom is dit nie een goeie idee om een kookpot van plastiek te maak? Nou, onthou nou, jy sit nou een pot op die oond, in die oond en op die stoof. Nou, as die stoof warm word, word die metaal warm. Nou, jy weet al self, het jy al jyself gebrand met plastiek wat jy in die vuur gooi, en dan sê papa vir jou, nee, moet nie, en dan sê die plastiek aan brand, die sal in jou vel in brand. Nou, dis hoekom ons die potte maak van plastiek nie. Want sodra plastiek met hitte aan aanraking kom, dan smelt dit. Dan vraag jy 6, watter voorwerp sal breek as jy dit laat val? Nou die enigste voorwerp wat daar gaan breek, gaan dit jou pot wees. Nou hoekom gaan jou klei pot breek? Want jou klei is baie bros. Ok, so kom ons kyk 'n bietjie. Wel dan, ek hoop jy nou jou goedjies nou gemerk, nee. Ok, so nou kyk ons na memorandum 2 van activiteit 2. Nou die heel eerste vraag jy daar wat hulle vir jou gevraag is. Wat van die voorwerpe mag dalk in sy vorm gehamer word? Nou, en dan nou een bykie wat ons praat in die begin. Ons het gesê, as jy uistererts myn, dan moet jy dit nou eerst basis weer smelt, dat hy in een vorm gevat word, en dan die smelterij gaan nou weer en dan word het gehamer. So met andere woorde, dit is die enigste vorm wat daar gehamer kan word. So die blikkies met blikkies waarvan jy kom, dit is een smelting van 2 of meer metale, nee? Ok, so hy krij een nieuwe eigenskap. Maar die enigste wat ek daar kan vir sê wat kan gevorm word, is uistererts in die vorm. Want die kleipot word ook nie eens geslaan nie. Hy word warm gemaakt en hy word in die vorm gedruk nie. Maar het is ook deel van drukking. Dan vraag jy 2. Watter voorwerp is in baie dun plaatmetaal gemaakt? Nou, dit is hy blikkies kos.
As jy nou vir jou gaan kyk, is die plaat wat hulle uitrol, dan snij hulle volgens sy vorm, en dan snij hulle klein stukkies, en gaan kyk een bykie, vraag vir mama of sy vir jou kan Google, of how do they do it, en DSTV praat hulle ook van blikkies wat hulle kry, so dan kyk jy bykie, hoe word een blikkie gemaakt, gaan jy van achterkom vannacht, nee. Dan op vraagie 3, sê hulle vir jou wat van die voorwerpe vertoon blink, nou as ons naar die voorwerpe kyk, gaan jy sien is ystererts, daar is goud wat blink vertoon, die driepoot nie, die kleipoot ook nie, die blikkies, yes, maar nou die plastic, want daar die plastic is nie een blink metaal nie, nee, is een nie metaal, so geen plastic nie. Kyk dan 4, skryf die name van 2 voorwerpe neer, wat nie sal werk as dit nie van metaal gemaakt is nie. So jy mag nie een van die voorwerpe wat in die foto sien noem nie. So nou, kom ons kyk een bykie, skryf die name van 2 voorwerpe neer, wat nie sal werk as dit van metaal gemaakt is nie. Nou, ek denk een bykie melkbottel, want wat is die eigenskappe van een melkbottel? Alright, so hier so kan jy een bykie jou gedagtes laat gaan, jy kan een bykie vir my gaan, en ek wil unieke goeie sê. Ek het gesê een melkbottel, wat van metaal gemaakt is, want dan het, wat is die ding, sodra metaal in aanraking kom van water, dan roes hy. Ok, en een draamandjie van metaal, ja nee, dit gaan bykie swaar wees, nee, jy gaan spiere hê soos hulk. Ok. Hier begin ons met die volgende werkies. Want dan nou, ons praat van sleutelwoorde. Sleutelwoorde is dit wat uitgehaal word uit hierdie hoofstuk uit, en wat jy na aandag moet gaan gee, om jou algemene woordeskat te verbeter. Nou, jy lees van ons kyk, dit is hypothese. Nou, hypothese is een goeie raaiskoot oor wat jy dink sal gebeur tydens die onderzoek. So as ek een voorbeeld vat en ek sê vir jou, ok, kom ons gaan kyk, en jy weet nie wat doen sier met een minstuk nie, en ek sê, ok, wat denk jy gaan gebeur as ek hier die minstuk in die sier sit, en iemand gaan sê, meneer, hy gaan borrel of hy gaan dit, dan is dit een goeie raaiskoot, nee. So dit is een hypothese. Dan kyk ons na die volgende een, veranderlikes. Nou, die woordjie veranderlikes kan baie beteken, maar onthou nou, ons praat nou van hier, so van metale en nie-metale nie. So dit is die faktore in die ondersoek. So as ek vir jou sê, as ek hierdie metaal by die metaal gaan voeg, wat gaan sy veranderlike wees? So met ander woorde, gaan sy, wat is die faktore in die ondersoek? So dan gaan jy vir my kan sê, dit raak blinker, of dit raak dowwer, of dit raak sterker, of dit raak brosser, so dit is wat het beteken. Ewekanse getoets, is wanneer alles op diezelfde manier getoets word, en daar is net een veranderlike faktor. Nou, en dan nou kom ons deel gaan hierdie woordjie op, ewekansige, ewe. Jou ma, as jou ma vir jou geld gee sy vir jou en vir jou boetie ewe veel. So die ewekansige toets beteken, dis die selfde manier getoets. En daar is net een veranderlike faktor. Ok, dan kyk ons na data. Nou, hierdie data is nie selfoon data nie, maar is in die selfde asem. Hierdie data is wanneer jy gaan kry, as jy sê, gaan doen een bykie in jou streek een opname van wie allemaal oud is, dan moet jy by elke huis gaan, dit is data. Nou, hierdie data is feite of inlichting wat tydens die onderzoek ingesamel word. Feite of inlichting wat tydens die onderzoek ingesamel word. Nou, kyk ons na gevolgtrekking. Dis iets waarop jy besluit wat gebaseer word op die resultate van die onderzoek. Nou, nou een bykie wat gebeur, mama sê, boetie, sissy, kom nou hier so, en sy beklei met julle, en nou gee sy gevolgtrekking, beteken, boetie verduidelik haar sin, of sy sin, en sissy verduidelik haar sin. En dan op die einde gaan sy nou eers bykie sit en gesels met papa, en hulle kom op een gevolgtrekking, wat sê, dit is nou voorbij, julle word gehok vir 2 weke, dit is wat hulle doen, dit is een gevolgtrekking, nee. Evalueer, om te kyk na wat jy gedoen het, en om te besluit hoe dit die volgende keer beter gedoen kan word. As ek vir jy sê, ok, maak vir my ketty, en nou gaan jy vir my van die sagste boom een ketty maak, en die eerste keer in die houding trek, en trek die houding los, en skiet jy op jou wang. Nou wat is jou gevolgtrekking? Jy het gesê, dit is swak hout, jy het gaan evalueer, ten nou wat doen jy nou? Jy sê vir my die volgende gaan jy sterker hout gebruik, nee, of jy gaan draad gebruik. So dit is jou evaluering en jou gevolgtrekking wat jy basis saam maakloop. Dan faktore, dinge wat een rol in die resultaat van die onderzoek kan speel. Dinge wat een rol in die resultaat van die onderzoek kan speel. Als bijvoorbeeld, dat ek nou iets hier moet gaan skiet, en ek le in Namibië waar het baie warm is, en ek le daar so aan en ek skiet daar so, en dan gaan die patroon ver gaan.
en hy gaan mooi gaan want die wind en dan gekies. Dan gaan ek na die Kaap toe en ek gaan skiet met dieselfde geweer. Beteken daar is 'n sekere faktor wat daai dinge se keuse kan beïnvloed, want daar soos dit natterig en dis winderig en alles. So daai koe gaan nie so ver gaan nie of hy gaan nie so akkuraat gaan nie, nee. OK. Dan buigbaarheid. Dis hoe makkelijk een materiaal kan buig. As ek vir 'n rekkie kyk, gaan hy buig. As ek vir 'n draad kyk, gaan hy bietjie moeiliker buig, nee. Maar as jy vir 'n stuk staal kyk, dan gaan jy bietjie baie hard moet spring op hom, nee. Nou, kom ons kyk gou hierso op daai bladsy. Hulle sê party algemene metaal en hulle spesiale eienskappe. Nou, onthou wat ons gesê het in die vorige hoofstukke, eienskap is iets wat jou beter maak, wat vir jou sterker maak, wat vir jou kan aanleiding gee van wat jy dit is, nee. Nou, as ek vir jou gaan sê, yster, wat is yster se eienskap? Kyk ons hoor gou. Hy is sterk, alright, hy is sterk, hy is hard, ok, hy is swaar. So, dit is een eienskap van yster, nee. Maar, nou gaan ek eens bykie verder. Wat is sy speciale eienskappe? Nou kom ek lees vir jou. Yster is een metaal wat al voor baie lang dier mens in Afrika gebruik word. Dit word gebruik om voorwerpe soos gereedskap, spyker, yksterpale, draadheinings en wapens te maak, omdat dit sterk en hard is. Kyk nou, hier word hier die hart gespel, dis nie H-A-R-T nie, want die hart is jou hart wat in jou lichaam klop. Hier is hart soos een D, nie. Ok, een probleem met yster is dat dit roes. Nou, kyk jy daar as eienskappe en daar is ook nie een goeie eienskappe, want yster roes as hy met aanraking kom met water en suurstof. So, alle eienskappe van yster is algemeen, nee. Goud is een waardevolle metaal. Dit is baie smeerbaar en word baie in die juwelierswaarde gebruik. Dit blink altyd en raak nooit dof nie en maak mooi juwelierswaarde. Die mense van Mpogube het baie lank gelede goudvelletjies gebruik om kosbare voorwerpe mee te maak. Nou, mense, onthou nou een ding, dit is een vrou se droom daar, nee, goud. Want volgens goud laat een vrou nog mooier lyk, nee. Kyk, silver is nog een waardevolle metaal wat ongeveer vir die afgelope 8000 jaar gebruik word. Dit blink en word ook gebruik om juwelierswaarde mee te maak. Nou, as ek al drie hierdie items gaan kyk, ons gaan nou die volgende een toe gaan, maar as al drie hierdie goedjies gaan kyk, dan word al in die tydperk in eeuwe gelede tydperk gebruik. En dit is ruilhandel. Hoe het ruilhandel plaasgevind is, as ek iets wil het en ek het baie van iets, dan gee ek vir iemand en hy gee dit vir my terug op 'n ander manier, nee, dis ruilhandel. Ok, so kom ons kyk gou. Ons het in die vorige ene van yster, goud en silver geleer, nou gaan ons 'n bietjie van koper leer. Koper selle is nog 'n metaal wat lank gelede ontdek is en gebruik word sedert omtrent 6000 voor Christus om ornamente en wapens mee te maak. Dit gelei elektrisiteit maklik en word vir elektriese drade gebruik. Nou, hierdie elektriese drade, dit is 'n baie goeie geleier van elektrisiteit. So, dis hoekom mense koper drade sal steel, want hulle wil dit meer gebruik as enigiets anderste, is baie meer geld. Dan kry aluminium, is 'n baie ligter maak, maar sterk metaal. Alright, so met ander woord, as jy nou aluminium, gaan kyk 'n bietjie na jou mama se folie wat sy in die huis het, dis 'n tipe aluminium, dis 'n baie ligter maar sterk metaal, maar die folie self soos hy lig is en klein en dun is, is hy so sterk nie. OK, dit word gebruik om vliegtuie mee te bou. Daar is meer aluminium in die aarde as enige ander metaal. Dan kyk ons 'n bietjie sink. Sink is 'n metaal wat gebruik word om yster mee oor te trek, sodat die yster nie kan roes nie. Baie wateremmers word van yster gemaak, maar met sink oorgetrek. Nou, onthou nou wat ons het. Onthou sink, ons het nou gepraat van, jy kry alloy, beteken uit een mengsel van meer as een metaal. Alright, nou, dis die selfde met sinkplaat. As ek een sinkplaat het, beteken nie ek het een stuk yster en dan word hy net oorsinkie. Dit beteken dat hy gemeng word in die oond en daar waar hy gebak word en dan gekies, dan kry hy mengsel van seker goedjies. Selfde soos 'n koekbak wat maak is, daar is 'n klomp goeders bestanddele wat plaas ingegooi word en dis die lekker koek wat kry en dit is precies die selfde met sink. Alright. So, hier gaan ons 'n bietjie gevalle studie kyk. Nou, jou mengsel van metale. Baie voorwerpe wat vandag van metale gemaak word, word eintlik van 'n mengsel van metale, wat ons 'n alloy noem, gemaak. Baie belangrik hierdie woordjie alloy. Wat is 'n alloy? 'n Mengsel van metale.
Ons gebruik alloye aangesien die saamgestelde eienskap van die verskillende metale beter is as die van suiwer metaal. Nou kom ons gevat 'n voorbeeld deeltjie. As ek vir jou sê 'n droograk waarop jy hierdie borde gaan sit. Dit word van vlekvrye staal of van plastiek gemaak. Maar om vlekvrye staal te kry, kan hulle met hulle yster gebruik en dan met klomp mengsels van maak. Verstaan jy so? Met ander woorde, hulle kan nie net yster gebruik nie, want wat gebeur as jy yster gebruik? Dit roes. Nou wat doen jy met water? Dit skorrel goed. Hy drup water op en so met ander woorde gaan roes. Alright, of hulle gebruik dit en hulle trek hom met plastiek oor. Nou kom ons kyk gou 'n bietjie hierso. Byvoorbeeld, goue juweliersware word so te sê altyd gemaak van goud wat met silwer of koper gekombineer is. Aangesien suiwer goud sagter as ander metale is. Nou gaan kyk 'n bietjie na hierdie oorbelle van julle. As jy hom baie keer, is dit 'n dun plaatjie en dan word hy net opgerol. Of as jy kry 'n goedkoper enetjie, beteken hy is van 'n silwer gemaak of hy is van 'n sagte sink gemaak en hy is net geplateer. OK, so hy word net oorgetrek met sekere gedeeltes. Die alloy is makliker om mee te werk. Nou, onthou nou, hulle sê alloy kan ook gemaak word deur 'n metaal met 'n nie-metaal te meng om 'n betere eienskap te kry. Nou kom ons kyk gou 'n bietjie na sommige bekende alloys wat ons hieronder noem. Nou as ek sê staal. Nou staal is 'n alloy. 'n Alloy is nou weer 'n mengsel. So 'n staal is 'n alloy van yster en koolstof. Nou gaan vra 'n bietjie vir pappa, wat gebeur as jy te veel koolstof in yster sit? Die kleinste maarste ouetjie kan haar yster breek. Want wat beteken koolstof? Koolstof maak die ding sagter en meer bros. OK, so hierdie ouens het yster gevat en hulle gaan koolstof inmeng sodat die staal sterker kan wees. OK. Vlekvrye staal is 'n alloy van yster, koolstof en kromium. Dit is sterk, blink en roes nie. Nou hierdie vlekvrye staal is 'n dingetjie wat jy by die swembad sal sit of jy sal dit sit waar jy buitekant is of op die bakkie sit of jy sal om die vlekvrye staal oortrek met krom. OK, dis al hierdie ouens wat die Max op die wiele sit en daai goedjies sodat daai goedjies kan roes in die buitekant nie, nee. Geelkoper is 'n alloy van koper en sink. Dit word maklik gevorm en blink en lyk mooi. Nou hierdie koper waarvan ons praat, dis baie dieselfde soos jou brons en daai goedjies, jou bronsmateriale, is daar ornamente wat hulle wil hê. OK. Dan kry ons ons brons is 'n alloy van koper en tin. Dit is harder en sterker as koper op sy eie. Nou onthou nou hierdie brons waarvan ons praat, is daai ornamente wat in jou ma se kas is, op die tafel is en daai goedjies wat jy hulle gereeld so skoonmaak met daai polituur. OK. Nou weer 'n keer, hierdie brons word gemeng. So jy gaan nou sien, hier is al hierdie goedjies wat gemeng word met meer as een metaal. So bedekkingsmetale. Ons maak gereeld voorwerpe van goedkoper met metale en bedek dit dan met 'n dun laagie van die blinker duurder metaal. Nou, dis dieselfde eienskappe van jou oorbelle wat ek al paar keer gebruik het. Onthou net, baie mense is allergies vir nie egte goud nie, ander mense is allergies vir daai silwer oorbelletjies, maar baie keer is hy net 'n silwer laagie in die binnekant of hy is oorgetrek met 'n silwer, so dis nie opregte met dis kom dit goedkoper is. OK, ons sê die items is geplateer. Silwer messe en vurke is gewoonlik met silwer geplateer. Die silwer is net aan die buitekant. Nou jy kan gaan kyk na jou goedkoop messe en dan gekies, daar soos hulle sien, maar jou duurder messe is gewoonlik van regte silwer. Dis hoekom daai erfstukke wat ma en pa en daai gekies en wat hulle so baie oor worry, dis gewoonlik regte silwer goedjies wat ma hulle en oupa hulle by mekaar gemaak het al die jare. Nou, kom ons kyk 'n bietjie. Suid-Afrikaanse munte word soos volg geplateer. Nou, onthou nou ons kry nou hierso 'n paar muntstukke wat ons het. 5 sent, 10 sent, 20 sent, 50 sent, R1, R2, R5. Maar as ek na al die koper muntstukke kyk, word hulle van verskillende metaal gemaak, want ek gaan nou nie 'n 5 sent muntstuk van 'n duur metaal maak nie, want hoekom gaan ek nou dan gaan ek mos hier 5 sent te vat en ek gaan almal dan kry ek mos meer uit. Verstaan jy? So ek kan almal gaan smelt en ek kan meer geld uitkry. So nee. 5 sent muntstuk is 'n kombinering. So met ander woorde hy's 'n tipe alloy. Hy word gemaak van staal met koper geplateer. So met ander woorde daai staal is baie goedkoop. Alraai. En dan word hy geplateer met koper. OK,
Ok, een 10 cent, 20 en 50 cent muntstukke word met staal met brons geplateer. Nou, jy kan vir jouself kry, koper en brons, brons is al klaar weer, as ons gaan kyk na die vorige een, is al klaar nou weer, een mengsel van koper en azy, wel dan. Nou, 1 rand, 2 rand en 5 rand stukke, is koper met nikkel geplateer. Nou, elkeen van hierdie een, gaan jy sien, het ergens koper, staal of nikkel of enigies in die aarde. Nou, wat is jy voorwerp, wat is jy funksie of eigenskap van dit? Dit laat die voorwerp blink. Nou, jy kan vir jouself dink, as ek nou elke keer aan een staal of enigies gaan vat, beteken my olierige hande gee vlekke op die metaal af. So as ek nou die metaal gaan vat en ek gaan dit deursit, gaan dit vir my sê, okay, daar is nou my merkie. Nou, dis elke keer vuil goed en vuil en vuil. Nou, jy het ons baie keer gehoor, maar en pa, hulle sê, moet nie geld in jou mond sit nie, want dis vuil. Nou, dis elke ouse hande. Nou, as ons nou gaan bietjie gaan kyk, nou sê ons hier so, party metale blink mooi aan die begin, maar verdof sodra dit met lig en water in aanraking kom. In activiteit 3 gaan jy verskillende skoonmaakmiddels toets om te sien watter middels dowwe metale blink maak. Nou mense, voor jy nou enige iets gaan werk met metaal, met skoonmaakmiddels, gaan vra net eers van mama en papa asseblief. Jy net 'n bietjie onder hulle aanleiding en onder hulle leiding kan werk. Alright, moenie net goedjies gaan gebruik nie, net is dit giftig, dan kry jy mond en goedjies. Okay. Nou kom ons kyk 'n bietjie na 'n paar sleutelbegrippe. En dan nou sleutelbegrip is wat jy nou uit die gedeelte uitgehaal het en wat jy daarvan maak. Nou metaal is nuttig. As gevolg van hulle eienskappe, dink 'n bietjie, kry vir my 'n plastic mesh en vurk of jy keer sy 'n plastic mesh en vurk sou aankoop. Alraai, so metaal, nou het hulle alooi metaal gevat of is vurk gevat en dit is natuurlik beskikbaar. Metale blink en sterk en gewoonlik hard. Wil jy met die dowwe mes en vurk eet? Nee, want dit is jy al so groot gemaak nie. Ok, metale is smeebaar, rekbaar en smelt teen hoë temperatuur. Dis hoekom baie keer as pa braaitang vat, smelt die ding nie, want dit is in 'n hoë temperatuur as wat die vuur dit is, nie. So, hier kom ons aktiwiteit 3. Nou hierin gaan jy nou nie kan doen met 'n videokie nie. Jy gaan sien op die volgende slide, die skyfie wat ons gaan wys, is daar so 'n klommetjie waar volgens jy die goed, so, as jy dit doen, maak seker jy skryf aantekeninge en maak seker dat jy na die volgende skyfie kyk, voordat jy dit gaan doen en na die tyd dit moet raai. Ok, so kom ons kyk gou bietjie hierso. Aktiwiteit 3 sê hulle ondersoek maniere om dowwe metale weer blink te kry. Jy benodig 4 stukke dowwe metaal, jy kan enige muntstukke gebruik of enige metale wat rond lê kan jy gebruik en kyk of jy dit kan blink maak. Nou sê hulle vir jou 1, wryf die muntstuk met 'n stoflap om te sien of dit blink. So jy vat 'n gewone stoflapie en jy wryf hom vir 'n minuut lank en kyk of hy kan blink. Ok, nommer 2 sê hulle vir jou, met die lap om jou vinger gedraai, doop die lap in die eerste skoonmaakmiddel en wryf die muntstuk vir 'n minuut lank daarmee. So met ander woorde, ek het nou vir my 4 kolommetjies waarvoor ek gaan kyk. Ek praat nou nie van die stoflap en dan sê dan is daar altesaam 5 kolommetjies, nê. So jy het, die een is net 'n stoflap, en dan het jy nog 4 ander skoonmaakmiddels by jou. Nou jy kan gaan kyk Handy Andy, jy kan gaan kyk na Polish, jy kan gaan kyk na jou pa se karpolletoer, jy kan gaan kyk na enigiets denkbaar wat jy wil, maar onthou net wat ek vir jou sê, jy moet eers vir mama en papa gaan vra voordat jy dit kan gebruik, want net gebruik jy petrol of paraffien, en dan steek jy die huis aan die brand of iets in die aard. Ok, so asseblief, moet nie net iets gebruik nie. So met 2 gaan jy nou heel waarskynlik 4 verskillende lappies hê, of 5 verskillende lappies hê, om elkeen te gebruik hoe en jy dit moet teken. Ok, dan 3. Teken die tabel hieronder oor en teken jou bevindings daarin aan. So met ander woorde, as jy nou regtig wil, vra vir mama of sy nie net skyfie nommer 10 wil print, en dan kan jy daai net so plak in jou boek nie. As jy nie kan nie, dan teken jy hom oor. Hy is ook in jou handboek, is hy daar, jy gaan sien op bladsy 65, dan is hy daar vir jou geteken. So as jy dit wil oorteken, kyk net op bladsy 65. Ok, dan 4, doen dieselfde met die skoonmaakmiddels, gebruik 'n nuwe stuk metaal vir elke skoonmaakmiddel,
probeer om met diezelfde spoed en drukkracht op elke metaal te wryf. Nou, hierin is baie belangrijk. Want dan nou wat ons gesê het in die begin, jy kan met allemaal diezelfde hanteer. Ja, veel jou armpie raak moeg, as jou armpie te moeg raak, dan rus jy eers een bykie. Dan gaan kyk jy of jy, so vraag liever van mama, jy kan ek maar sy kookpot diezelfde invat, en hom dalk wryf, en dan rus jy so rukkie, en dan doen jy die volgende een. Alright, so dit moet diezelfde tempo, diezelfde sfeer, diezelfde drukking toepas. Dan, 5, dan vraag hulle vir jou, wat er skoonmaakmiddels het die beste gewerk? Nou, onthou nou, hierso skryf hulle kolomie, ene keer sê hulle vir jou skoonmaakmiddels, dan gaan jy sê stoflap, handy, sunlight, wat ook al jy gaan skryf, dan kolomie 2 sê hulle, hoe blink die metaal nou? Baie blink, redelijk blink, ongelooflik blink, maak my oë seer, wat ook al jy daar wil skryf. Dan die derde kolomie is, ek dink die skoonmaakmiddels is, het is werk goed, of dit gaan nie werk nie, of dit is te sterk, of dit vreet die metaal, of dit brand my vingers, of wat ook al jy daar skryf, nee. Dan die laaste kolomie is, wat die skoonmaakmiddels eintlik is. So jy moet nou gaan kyk, en dis nou die achter op die achterste skoonmaakmiddels, staan as die aanwysings, of hulle sê vir jou precies wat, en hulle sê vir jou wat of waar jy bestaan. Nou, gaan vraag een bykie vir ma of ouma, boerenraad, ek weet een matiesuis kan werk, het jy dit geweet? Ek weet as jy, was hy witpoeier, ach jene, nou kan ek jy onthou, maar hy witpoeier gebruik saam met die kookas, die koeksoda, as jy die koeksoda saam met sekere winneker of asyn gebruik, dan werk het ook. So gaan kyk jy bykie, toets een bykie, vraag vir ouma, want ouma het al hierdie boerenraad waarvan ons praat, nee. Dan sê ek jy vraag jy laatste enigie, wat anders kan jy doen om jy metaal skoon te kry? So dan die goedkies die vraag wat jy moet antwoord, nee, en die vraagies wat jy doen. Ek gaan my enigie volgende week opsit vir julle, so dat julle kan sien hoe lyk my ondervinding wat ek het, en wat ek gebruik. Ok, hoop julle werk. Onthou, om vir ma te vraag of sy hierdie skyfie kan print vir jou, so dat jy dit kan plak in die boek, of anders trek hom op die Excel, of trek hom op Word, en doen hom self. Ek dink jylle kan al by hierdie tyd nou, na die lockdown, kan jylle al hierdie goedkies doen al op jy eie, want jylle is ons technologies goed daarmee. So kom ons kyk een bykie, as ek gaan skryf by skoonmaakmiddels, onders dit gaan jy sê stoflap op sy eie, dan gaan jy langsom skryf, hoe blink die metaal nou? Baie blink, redelijk blink. Nou, as ek net een stoflap gaan gebruik, gaan dit baie blink, hy gaan so bykie blink, vat jou skêr en kyk as jy hom op jou skêr gebruik, hy gaan so bykie blink, maar is dit omtrent, nee. Dan gaan jy die derde klommetjie, ek dink die skoonmaakmiddel is, nou, daar die stoflap is sy eie. So, dink jy, dit gaan werk, gaan dit nie werk nie, is dit reg, is dit nie reg nie, ok, en dan wat die skoonmaakmiddel eindelijk is. Nou, stoflap is maar net een afstoffer, nee, want jou ma sal vir jou sê, maar gebruik die stoflap om daar te gaan vee. Nou, nommer 1 ekie wil jy nou self gebruik, en op by nommer 1 gaan jy vir my skoonmaakmiddel fit en insit, en jy gaan al sê, my skoonmaakmiddel gaan wees Handy Andy, dan gaan jy daar skryf Handy Andy, dan sê jy, hoe blink jy metaal nou, dit gaan nie baie blinkie, want jy gaan hom eers nat maak, en dan gaan jy nat bly, so jy gaan hom baie keer dat bykie nat maak, en dan later droog wryf, maar hy, so maak seker, so ek wacht, ek kan nie wacht om te sien, hoe jylle goedkies gaan lyk nie.